Goeiemôre, Dok Met wat praat. Ek het verfwerk om te doen en nou ja, nou is ek af hardewaarwinkel toe en ek kry verf. Maar nou het ek 'n keuse van verf. Daar is 'n verf wat amper dubbel die prys is en dan is daar een wat half uiteraard dan half die prys is van die ander ene. En nou ja, nou vat ek die goedkoper ene. Maar dit is net 'n ou klein areaatjie wat geverf moet word. 5 liter is meer as genoeg. Ek het niks meer verf as dit nodig nie. En toe ons nou die verf probeer aanwend, is daai goedkoop verf soos water. Dit beteken niks. Eerste, tweede, derde laag en dit lyk of dit nog glad nie geverf is nie. Toe besef ek, goedkoop koop is duur koop. Uiteraard moes ek nou terug gaan hardewaarwinkel toe, etlike kilometers verder, en dan toe moes ek nou maar die duurder verf gaan koop. My vriend, ons is nie goedkoop gekoop deur die bloed van die lam nie. Die bloed van die lam, ons is duur betaal. Dit was die prys van Jesus se lewe wat hy gegee het vir sy bloed. Sy bloed dat ons kan lewe vir ons oortredinge, vir ons ongeregtighede. Die bloed was nie goedkoop nie, duur gekoop deur die kosbare bloed van die lam, gereinig in sy kosbare bloed. Ek dank hom dat sy bloed nie goedkoop is nie, maar die beste van alles, dis blou bloed, koningsbloed. Ek dank hom vir koningsbloed wat ook deur my are vloei, die beste van alles. Jesus se kosbare bloed, duur gekoop, duur prys betaal. Herlewingsgroete.